kan. Ek maak juwele vir enige geleentheid. Jy kan my by my huis besoek by Eugenia Straat 46 in Flora Park. My juwele wat ek maak is baie uniek. So, dis het my. Kom sien my. Iets van die Ja. Nelie is elke saterdag by Sterkloop Café Pavilion met haar produkte. Saterdag en Sondag. Ja, sy saterdag en Sondag hierso.